Right, ons begin gou-gou. Kom ons maak dit so dat ek nie vergeet nie. Ek het dit opgeneem alles. Terwyl ek. Right. So, hierdie week is skoon, is donker. Ja, oh, God. Staan in die die belangrijkste is zeker die praktische toets. So, een, as jy dit nie geskryf het nie, as jy een of ander enorme mediese noodgeval gehad het, ek sal nie toelaat om het weer te skryf, alhoewel ek glad nie wil nie. Maar ek sal werk. Maar, ek sal het reël. Maar, net hierdie een praktische toets. Die volgende praktische toets, as jy, kom in, come in guys, it's okay, I don't mind. Let's close it for the, as jy een van die ongeluk gehad het, ek is baie jammer daaroor, dit is vreeslik, het jou oom gehelp in sy slagtery, en jou een arm is afgeslag van die wees, dit is vreeslik, maar die praktische toets is die praktische toets. As iemand elke dag van die klas misloop, en omdat hulle mediese certificaat het, ons kan het nie die hele kursus van die oor, dit is sterk op, hoeveel ons kan herhaal. So dit is die praktische toets vir mense wat nie geskryf het, vir die van julle wat wel geskryf het, dit moet nog gemerk word, dit is in die proces om gemerk te word, hoop ek, en ek hoop die uitslag kom vinnig, maar ek hoor dit nie nou nie, dit is nog die enige plek beskikbaar. Ok, so, dit is die praktische toets, dan die ander stuk, groot stuk admin, hey, wat is dit? Oh, okay. Die ander groot stuk admin is die website, maar ek maak het my oor toe. Ek het hier die hele recess, het ek absoluut niks gedoen. Niks, absoluut niks aan julle kursus nie. So ek het een van die kursus gekyk en ek het vergeet dat ek so'n kursus aanbied. Waar jy tussen so nie? Kan jy het doen? Ja. Dit is saai, dit is goed. Kering daar. Die meer oefen, het kan beter lieg. Ok, is baie belangrijk. Baie belangrijk is veel. Ek het absoluut niks gedoen nie. Ek het die hele recess lang net aan my eie navorsing gewerk en ek was so gelukkig en alles. En nou moet ek inhaal, en dit is vraag nou ernstig, maar ek beloof ek sal inhaal. En dan, is daar klas 15 woordigers hier? 1, Ries, yes. En waar is de statement? Oké, ik denk dat je dit opgelegd was. En alles klaar uitkast representatives? Aha. En een lady class representative? Naamwitter? Wat die was? Oké, ons kan nie die witte met flits gaan doen. Dit is een afval. Dat is nieuws gehad. Oké, ik fijn. So, ek moet met julle praat. I need to talk to the class reps after the meeting, after the lecture. We shall be quickly quick. Maar, eindelijk iets fantastisch. Kan jy my sien selfs? Dit is so donker, damn it. Dit is so moeilijk. Wat is die vensters wel? Oeh, ja, dit is wel beter. Ah, cool. Stop. Oh, no. Stop. Dit is baie opwindend, want ons gaat iets leer, wat so exciting is. So ek gaan niks vir julle leer wat niet is. Ek beloof, ek is nie bezig om, wel, nog een klein dingetjie wees wat niet is, maar ek wil nie daar waarin nie. So ons stel, ek wil weer my crypt sheet slide vergeet, maar ons het al 5 Java commands geleer. Ons het geleer van variable declarations, veranderlijke verklarings, veranderlijke toekennings. Ons het geleer van
Dus nummer 2, verklaringstoekenning. IO statements is system without the print line. Ons het geleer van ifs, om keuzes te maken in je code, en ons het geleer van whiles. En dit is eindelijk al wat ons gedoen het. Aan die einde van die laatste kwartaal, kom ons gaan net gaan naar die einde van die laatste kwartaal toe. Dat is een manier om hierdie ding kom ons sê wat dit is reg. Okay, nee, dit is nie wat ek bedoel nie. Kom ons sê dit so. So, ons het geleer van loops, arrays. Okay, arrays was niet geleerd, maar het was nie nuwe kommandos nie. Dit was net 'n nuwe datatype. As jy dit van om een veranderlik verklaar, kan ek 'n hele reeks veranderlik, 'n hele ry bokse van integers net sy verklaar. So, arrays het ons gedoen, toe die arrays, en toe aan die einde het ons begin met standard out en standard draw, en ek wil baie graag standard audio doen, want as hierdie fantastische programmetjie wat ek vir julle wil skryf, wat saamgekry in die klas, wat musiek genereer. En, dis uitgedink deur Mozart. So Mozart, die klassieke komponis, het self hierdie techniek uitgedink om automatisch musiek te kan genereer, en ons gaan dit gebruik en ons eie musiek maak, maar ek gaan dit wat kan ek eers vandag doen, want ons moet praat oor static method, en dit, ons kan dit gebruik om die programme te skryf. So, vandag sal ons daar praat, maar ons het basis alles in Java gedoen, en wat ons van nou af doen is eindelijk baie belangrike goeders, maar dis nie regtig iets niets nie. Ek hoop dat jou kennis solied is en dat die goeders wat ons baie doen, net soort van een uitbreiding is op wat jy reeds kan doen. Dit is net soort van tricks om shortcuts te doen, sê maar. Hey, just close the door a little. Ja, in dat kaas files. Good. Okay. Now you open the other door. I'm just kidding. Okay, never mind. Okie dokie, right. So, kom ons kyk na static methods. Baie belangrik. Die grootste deel van die program is in een static method, en tot nou toe het ons baie kunstmatig geprogrammeer. Al ons programme was in hierdie een ding genaamd main, en ons wil hier redig te doen nie. So, ons het al hierdie goeders wat tevore gedoen, ons het gepraat oor graphics, en ons het gepraat oor plant, en image value, die ook van graphics, nou dat ons praat oor functions en ook modules. So, wat is een funksie? Ons het in wiskunde is daar funksies wat jy kan toepas. Die meeste funksies in wiskunde het een argument, so sin, sin of x, en vat net die x. So geef my x hoek, en hy geef my die sinus van die hoek terug. Dit is een funksie wat hoeken afbeeld op hulle sinuswaardes. En ons weet hy beeld 0 af op 0, en 90 graden af op 1, enzovoort. So dit is die funksie, die gewone ding wat ons op school hopelijk geleer het van een funksie. En daar is ook interessante funksies in wiskunde wat so van twee dinge vat. So, arctangent, wat is dit in Afrikaans? Wat is arctangent in Afrikaans? Enig iemand wat Afrikaans praat? Arc. Okay. Arctangent, wat eindelijk twee argumenten gewone in wiskunde, x en y, en hy geef ons die hoek terug, wat door daar die waardes gevorm word. Okay, dit is net trigonometrie, maar nie, waar jy nie verstaan nie. So, ons sal in die algemeen funksies skryf, ons eie funksies maak, wat x en y en z, x en y en z vat, en een of ander funksie van x en y en z bereken. So, ons wil een doopgoeders vir f stuur, en ons wil een waarde terugkryk. En ons het al baie gewerk met volke funksies. Ons het al gewerk met math.sin, math.abs, wat die absolute waarde vat, math.max, wat twee waardes vat en die maximum terugstuur. Ons het selfs al gewerk met funksies wat 0 waardes vat, math.random. Jy geef hom niks, en hy geef jou een lukrake waarde terug, een random waarde terug, tussen 0 en 1. So ons het al baie funksies gesien in ons code. Ons het net nog met self ons eie funksie gemaakt. So wat ons vandag moet leer, is hoe maak ek my eie funksie in Java? So,
as ons 'n Java funksie gaan skryf, hy gaan nul of meer waardes vat, ek moet van waardes gee, en op enige van die manier moet ek vir Java sê, watter waardes kan hierdie funksie vat? En dan gaan hy een waarde terugstuur, altyd net een waarde terug, en ek moet ook vir Java sê, watter waarde gaan hy vir my terugstuur? So Java weet, as ek hom gebruik, dat as ek skryf my eie funksie plus 5, dan moet Java weet, is my eie funksie stuur ek my integer terug, wat ek by 5 kan tel, en nog integer kan kry, of stuur hy my 'n double waarde terug, wat ek by 5 kan tel en 'n double kan kry, so hy moet weet van die type, die types wat betrokke is met my funksie. So, ons het al hierdie gesien, integer wil parsie, dis 'n fantastische funksie, ek geef hom 'n string, een van die command line, een van die toevoerlijn stringe, en hy geef my 'n int terug, 'n jogtal waarde. Hoe die tekst doen? I don't mind. You can all text. I don't care. I'm just curious. I just like playing with students. Messing with your little minds. Okay, right. So, ons het al na 'n klomp funksies gekyk en nou gaan ons op eie skryf. Right. Okay, right. Ons gaan 'n funksie skryf wat daardie wiskundige funksie bereken. F x gaan vir ons terugstuur die vierkantswortel van x. En ons gaan hom iets stuur soos 2.0, ons gaan vir 2.0 vir hierdie funksie stuur, en hy gaan vir ons 1.424 wat ook al terugstuur. So, kom ek skryf die code. Wel, hier is die code. Hier is al die code. Ons gaan nou kyk waar het gaan in ons Java programme. Maar basis is dit, sal hier public, dit beteken allemaal kan het gebruik, wat mys op die rekenaar, so dat YouTube ook kan sien. Is YouTube aangeskakel? Ja, ok, uitstekend. So, daar staan public, allemaal kan het gebruik. Static, kom ons dink liever nie daar oor nie. Ok, dit is absoluut net vir volgende semester. 1-4-4. As hierdie kursus deurkom, en ek het allemaal gedeurkom, dan kan jy 1-4-4 neem as jy wil, en jy moet eindelijk, en dan gaan jy leer wat static beteken. Ok, double, double sê, wat gaan hierdie funksie vir my terugstuur? So hierdie double hier sê, die funksie wat se naam square root is, SQRT, gaan double waarde terugstuur. So dit is wat terugkom, dit is wat aan hierdie kant uitkom, output, afvoer, daai kant, en square root is die naam van my funksie, so dis ook om gaan roep. En dan in ronde hakies, double C, dit sê vir Java, wat kom in? Wat kom in die funksie in? So in hierdie geval, hierdie 2.0 is 'n double, en wat ek om 'n double stuur, en hy gaan my double terugstuur. So square root is 'n funksie wat doubles na doubles toe afbeeld. En hy beeld enige double af op sy vierkantswortel. Dan in die middel is hier 'n komp kode. En ek nie regtig oor die kode praat nie, want ons het al. Dit is 'n voorbeeld van 'n funksie wat ons lank gelede in die klas gedoen het. Maar ons het nie in square root gesit nie, ons het sommer in main geskryf. So main, ons main routine het hierdie code bevat. Die enigste ding wat snaaks is hier, is dalk hier reg in die begin, waar die code is dat sê e c kleiner as 0, so as ek gevra word om die vierkantswortel van 'n negatiewe getal uit te werk, dan doen hy dit. En return is die een klein nuwe dingetjie regtig wat hier aangaan. Return is 'n Java keyword, is 'n opdrag van Java, so dit is eintlik nommer 6 wat ons leer. Verklarings, toekennings, I statements, ifs, whiles, and no return. En ek gee vir return 'n waarde, en dis die waarde wat ek gaan terugstuur. So, as hier kleiner as 0 is, gaan hierdie ding terugstuur, double dot NAND, double dot not a number. So, dis 'n waarde wat in double verklaar. Dis 'n waarde, net soos double wat pi, of sorry, math wat pi, en ek gaan daar die waarde terugstuur. Maar net as hier kleiner as 0 is. En dan doen ek al die ander kode om die vierkantswortel uit te werk, en reg die einde sê hy, stuur terug T. So, as hier positief was, of 0, dan het hy die vierkantswortel van C uitgewerk, en reg aan die einde stuur hy 10 terug. Hy veroorsaak dat
hierdie waarde hier uitgepomp word, terug na vehicle om gebruik. So, daar's 'n paar dinge wat ons moet weet van funksies. Daar's 'n paar terme wat ons moet leer. So, ek hoop hierdie storie gaan werk. Kom ons maak. Ja. Ah, dit klap werk eintlik baie goed. Hier is net iets op ek wil druk, so dat ek kan skryf hierso. Right, so, hier is precies die selfde kode wat net op die skerm was, ek het vanoggend vinnig die slide gedruk, maar ek kom hier op skryf, so dit is waarom ek kopie gemaak het. Daar's 'n paar dinge hier, terme wat jy moet leer. Want daar druk ons nie leer, hoef jy nie te weet waar jy praat nie. Moet jy die regte terme gebruik op die regte manier. So, as ek na hip-hop concert te gaan, geez, dit gaan nie goed eindig nie. Ek sê iets soos, dat die beats is rather dank. Is dit waarschijnlijk nie goed eindig nie, maar alhoewel ek weet waarvan ek praat, ek kan soort van melodie ritmes analyseer, ek het daar nog wat toelie van die saak, sê toelie, gebruik ek waarschijnlijk hierdie termen verkeerd, ek weet niet van die termen is nie. So, is baie belangrik om die termen te ken van waar jy ook al praat. Is 'n paar dinge hier wat ons moet leer. Byvoorbeeld, hierdie hele eerste lyn, hierdie ding hierbo, ons het 'n term daarvoor, en ongelukkig ken ek net die Engelse termen, ek dink nie eens daar bestaan Afrikaanse termen vir al hierdie goed nie. So dit noem ons die signature. Sit van die handtekening. Daai basis wat beskryf wat die flits is aardig. Kom ek staan hier, dan raak het al beter. So daai keywords, public, static, double, die naam van die funksie, square root, en die verder tyd 1, input neem, 1 toevoer neem, wat ook 'n double is, die verder die toevoersnaam C is die meest onbelangrikste deel. So die C is dalk nie baie belangrik nie, C, nou ek weet nou opskryf nie, maar C is dalk nie so belangrik nie. Maar die res hiervan is die signature van hierdie funksie wat ons net geskryf het. Dit is hoe ander funksies na hom kyk. Ander funksies, insluitende myn, gaan nie weet wat binne in square root aangaan nie. Hulle stel net belang in hierdie signature line. Het sê public, allemaal kan het gebruik, static ignoreer, double, hy gaan vir my double terugstuur, as ek hom wil roep, sy naam is square root, en hy vat 1 double. So dit is die profiel wat ander funksies gebruik om na hierdie funksie te verwys, as hulle van hom praat. Ok, daar is nog 'n paar dinge. So, hierdie goeters, daar kan baie van hulle wees, maar kom ons, in hierdie geval is dan net 1, word genoem argumente. Al die tweede pen wat opdroog in die klas, van ons hulle skamers, so van P-shy, white shy, ink shy. Kom ons kyk. Net 1 terre, nou te kan ons dink aan die tolke ding. En dan wijs ik achter. Ik moet je even zeggen, dit is waar ik moeilijk op de tol. Ik weet niet of dit al iets van je en daar was nou nog een e-mail van tolken wat hier respect krijgt in die klas nie. So jullie moet dus brief baie respectvol wees teen as ons tolken is, want hulle is briljant. Dit is vet moeilijk om te tol in realiteit. Dit is baie moeilijk. En jullie moet asseblief skynbaar is daar baie studente wat hulle baie moeilik behandel. En van hulle wat nie eens 'n buiging gee as hulle die klas verlaat vir die tolkies. So jy moet asbief vandag almal dit doen. OK? Net 'n klein Japaneese, baie dankie. Konnichiwa. OK. Op iets in daardie lyn. Right. Ek is ernstig. Moenie my tolke disrespekteer nie. Waar is ek? Argumente. Arguments. Baie duidelik. Right, so, wat ook al tussen die ronde hakies is, noem ons arguments. Dit is argumente, hier is.
after that. So yes, right? I will clarify this immediately. Kom ek maak dit 100% duidelik. Alles tussen die ronde hakies, everything inside the parentheses, word genoem die argumente, arguments. Nou kan meer as een wees, in hierdie geval is daar net een. Hierdie is 'n belangrike term, want daar is twee ander terme wat ook gebruik word vir arguments. Sommige mense noem hulle parameter. Wel, allemaal noemen we parameters. Om een of andere reden, soms praten we van parameters en soms praten we van arguments. So, dat is twee termen wat amper helemaal equivalent is. Behalve als iemand schrijft formal parameters. En dan verwijst het net. Niemand praat van formal arguments nie. So, als iemand praat van formal parameters, dan is het ook arguments waarna hulle verwijs, maar hulle gebruik nooit formal en argument saam nie. Okay, so, dit is hierdie goed. Dan, wat wil ek nog vir julle sê, hierdie goed is, en ons kom maar een klein bykie daar meer daaroor, word genoem local variables. Lokale veranderlikes. En T is twee local variables, twee lokale veranderlikes, wat aan funksie square root behoort. Dit lyk soos 'n ou fliek. Hoekom kan die lig nie reg werk nie? Ek weet hoekom, want dit reflekteer van die skerm af, maar ek wil nog steeds nie dit met 'n flits nie. Okay, right, ek sal maar hier staan. So R en T is local veranderlikes, lokale veranderlikes, en hulle behoort net aan square root. So die rest van my program kan nie vir R en vir T sien nie. Om die waarheid te sê, die rest van die program, wat ek nou vir jou gaan wys, kan nie eens vir C sien nie. C is 'n naam, dis 'n argument, dis die naam van 'n formal parameter, dis 'n naam wat net binne square root sigbaar is. Hierdie idee van waar kan ek 'n veranderlike sien en waar kan ek hom nie sien nie, word genoem scope. Of bestek in Afrikaans. Ons gebruik nou daai woord nie. So, waar kan ek 'n veranderlike sien en waar kan ek hom gebruik? Waar kan ek hom 'n toekenning maak aan 'n veranderlike en waar kan ek sy waarde gebruik om op die skerm te vertoon of in 'n uitdrukking wat ek aan 'n ander veranderlike toeken? Ratio. En dan, hierdie ding word genoem in Engels return statement. Return stelling, terugstuurstelling. Die mens gebruik Afrikaans nie. Eerste ding, ek kan dit op 'n verskillende plekke skryf. Daar hoef nie een te wees in elke funksie nie. Hierso bo is daar 'n return man. Hieronder is daar 'n return T. En as ek wil, kon ek 'n klomp return T's in my program geskryf het of return een van 'n waarde. Daar hoef nie net een te wees nie. Maar daar moet ten minste een wees. Want as ek beloof het dat square root 'n funksie is wat 'n double gaan terugstuur, dan moet hy 'n double terugstuur. As ek nie 'n return iets in my funksie het nie, in my kode het nie, gaan die Java vertaler kla. Hy gaan sê, hierdie stukkie kode vertaal glad nie. Dit is baie belangrik dat, en dit is nie net so eenvoudig dat daar 'n return T moet wees nie, of 'n return stelling moet wees nie. Dit moet ook wees dat, op elke manier wat hierdie funksie kan uitvoer, moet hy by 'n return stelling kan uitkom. Want gestel daar is 'n manier, ons kan nou kyk, gestel daar is 'n manier om die return stelling te vermy, wat 'n waarde moet hierdie funksie dan terugstuur? Java weet nie. So ek moet altyd verseker dat hy iets gaan terugstuur. Baie belangrik. Okay, het ek enigiets vergeet van my crypt notes? Wel, ja, nee, goed genoeg vir nou. Daar kom ek terug hierna toe.
So, kom ons gaan terug hiernaartoe. Hier is een hele klas, een hele program, daar program, wat square root gebruik. So, ek het ongelukkig, ek weet ek kan nie van om dit te doen nie, maar ek het ongelukkig van hierdie stellings op een lijn geskryf, die stelling, met sy krullakies, alles in een lijn, want dat is nie plek anders in die slide. Maar, kom ons kyk gou wat hier aangaan. Hier is een klas, sy naam is Public Class Newton, want as julle reg onthou gebruik het, Newton's methode om die vierkantswortel te bereken. So hier is een klas genaamd Newton, en dan begin hy, nie soos al ons ander kode tot nou toe, met Public Static Void main nie, maar hy begin met die verklaring van die square root funksie. So, op hierdie stadium kan ons leer, kan ons bijleer, dat een klas, soos hierdie, klas Newton, bestaan uit die definities van een klomp funksies. Hier is die eerste funksie, en main is ook een funksie wat ons verklaar. En ek kon nog funksies ingeskryf het as ek wou, wat ander goeders bereken. Ek kon soveel skryf as wat ek wil, maar klas Newton bestaan uit die klomp funksie definities, een na die ander. En as Java die program uitvoer, wel, hoe weet Java wat waar om te begin uitvoer? Hoe kom begin, as ek hierdie program hardloop, hoe kom begin Java nie daar? Hoe kom begin hy daar? Wel, main is 'n baie spesiale naam. Java soek altyd vir 'n funksie genaamd main. Om die waarheid te sê, dis nie genoeg dat ek die funksie main noem. As hy net, sy naam net main is, dan beteken dit die Java is gewaarborg om hom uit te voer nie. Java wil ook hê dat hierdie funksie main sy type moet wees void. Wat 'n type is wat ons nog nooit gesien het nie, alhoewel ons op miljoene kere die woord geskryf het. En al wat void beteken is dat hierdie is 'n funksie wat nie enige waarde gaan terugstuur. Bietjie snaaks, maar dis 'n funksie wat geen waarde terugstuur nie. So dit is waarom main geen return stelling noem nie. Main stuur void terug, niks terug nie, daar is geen return stelling in main. Square root stuur het double terug, en hy het die return stelling wat t terug stuur, en t se type is a double. So square root stuur beslis a double terug. Reg, so ek skryf my funksies allemaal onder mekaar, Java ging om jou, vertaal al die kode, nou begin uitvoer by a funksie genaamd main. Ek was best om te sê, nie enige funksie genaamd main nie, maar a funksie wat naam main is, en wat a void terugstuur, en wat hierdie formal parameters het. Een string array, en die naam is nie belangrijk nie. Ek kon het iets anders genoem. Nou, op die geval het noem ek het amper altyd args. Daar die args is een lokale veranderlijke binnen in main, en net main kan daar die naam sien, args. So main kan het eindelijk enig iets noem wat hy wil. Jy kan jou formal parameters, jou arguments kan enig iets noem wat hy wil. Right, so Java soek hierdie funksie met hierdie signature, en hy begin om uit te voer. So hierdie program wat hom uitvoer, sal hier begin uitvoer. Kom ons kyk wat hy doen. Hy verklaar 'n lokale veranderlike wat net aan main behoort, genaamd A, en dis 'n double array, so klomp doubles in die skikking. En hy sê dat is args.length doubles. A, so dis typies van die programmetjies wat ons al geskryf het. Hy maak 'n array wat doubles kan stoor, en net mooi soveel as wat daar command line argumente is, toevoerlijn argumente, so hy gaan waarskynlik elkeen van die argumente vat, en paars, en in hierdie skikking plaas. Ons kyk, hier is een for loop, hy begin by 0, hy kan ook by die laaste toevoerlijn argument, maak nie een meer elke keer, en a i, so in ieder plek in my skikking, plaas hy double dot paars double args i. So precies wat ons gedink het. Hy vat die stringe wat op die command line kom, en hy verander hulle in doubles, en sit hulle in hierdie skikking. Ok, kom maar wat maak dit klaar. En wat doen hy dan? Dan het hy nog een voorbeeld. En hy stap hierdie keer door skikking A, so hy gaan dit met A se len. Nou, A se len is die selfde as A se len, maar
taal kan het geweest zijn dat er een extra element al bij zit, of in weg was. Het is wel beter om hier zo te zeggen, ah, dat niet. Want ik wil elke element van hierdie schikking iets mee doen. Dus het maakt logisch dat het zegt, ah, dat niet. Okay. En dan sê hy, double x, so hy verklaar van dat x, is square root van die a van ieder element van a. So hier, precies hier, loop ek die eerste keer my nieuwe square root functie. Om het te kom verklaar het, kan ek hom nou gebruik, net soos ek ander functies gebruik. Math.square root, math.sine, math.random, wat ook al. Ek kan die square root hier roep. En dan sal hy a dat i, die square root stuur, en square root sal hier net word uitwerk, en as hy straks hier return t, sal hy terugkom hier toe, en waar die waarde wat square root my return, wat my terug stuur, stoor ek in x. En dan vertoon ek op so die skerm. So, dat is een paar dinge hier wat ons soort van moet net van seker maak. Daar is iets wat genoem word, flow of control. So, hoe vloei die uitvoer van Java program? Hy begin altyd by een funksie genaamd main. Dit is altyd die eerste stap. En hy voer die stellings uit een vir een. Een vir een uit, van bo na onder. Soort van. Want ons het al geleer dat as hy by een if-stelling kom, kan hy dalk oor van die code spring. As die if-stelling waar is, gaan hy binnen in die if-stelling in, voer uit van bo na onder, maar as hy klaar is wanneer hy binnenkant van die if-stelling, spring hy oor die else. So as daar een else van die if-was in nie, daar die code ook uitgevoer. As het een while is, en die voorwaarde van die while is waar, dan sal hy in die while ingaan en al die stellings uitvoer van bo na onder, en aan die einde van die while gaan hy nie met aan nie. Hy spring terug op na die boekend van die while toe, en kyk weer of die voorwaarde waar is. So die while herhaal en herhaal. So ons het al geleer, dat flow of control, die controle vloei, is nie net van bo na onder, soos ek vir julle gelieg het recht in begin. Dit is nie al wat Java doen nie, hy spring ook rond, as het die if is, of as het die while is, afhankelijk van wat ons van vra om te doen. En die saad is waar met die funksie. So daar is een speciale type vloei wat betrokken is by funksies. So kom ons gaan terug na hierdie program toe. So die code voer uit, hy begin, Java begin by main, hy voer hierdie lijn uit, hy voer die volgende lijn uit, okay, dit is nou een voorstelling, so hy gaan dalk een paar keer opspring. Dan kom hy by die volgende voorstelling uit, en hy gaan hier binnen in, en dan, omdat ek my square root funksie roep, spring Java van hierdie lijn, spring hy op na hierdie lijn toe. En hy voer al hierdie code uit. Oeps. Hy voer al hierdie code uit. So dit is asof ek hierdie code, al die gehighlighted code, in die plek van square root geskryf het. Dit is soort van een type makro, wat is een makro? Soort van een type opsomming. Waar Java maak, asof al die code hieronder staan. Dit is nie helemaal so eenvoudig nie, maar dit is beslis hoe ons het kan verstaan. So as ek by square root uitkom, roep ek die funksie, dit is nog een term wat jy beslis moet ken. Een funksie word geroep. En daar is een klomp ander termen daarvan ook. So, ons sê soms, een funksie word uitgevoer. Ah, nou moet ek alles Engels Afrikaans skryf. So, daar is called en geroep. Kom, skryf het weer neer. Ons kan een funksie call of roep. Ons kan een funksie execute. Of uitvoer. Ons kan een funksie invoke. In Engels. En in Afrikaans is dit nie regtig 'n woord nie. So, technisch, denk ek, is dit seker maar invokeer. Nie een woord wat jy baie sien nie, maar ons gebruik het toch in Afrikaans, as ons praat van invokasie of vokasie, selfs nie. So, dit is Afrikaanse woord vertalers, invokeer. Ok, invoke, invoke in Engels is wel algemeen. Ok, right, so, daar is hierdie terme,
wat jy moet ken. Jy moet nie sê die funksie word geaktiveer nie, want dis nie regtig wat ons hoe ons praat in rekenaarwetenskap nie. Jy moet nie sê die funksie word wat ek geskep nie. Die funksie word nie geskep as ek hom roep nie. Hy bestaan reeds. Hy word net geaktiveer. Nou sê ek aktiveer. Sy kode word uitgevoer. Hy word uitgevoer. Right, kom ons gaan terug. So, laatst was ek hier. So, ek roep verspeer roep, ek in bouw verspeer roep, ek in boekeer verspeer roep, ek voer verspeer roep uit, en ek stuur die waarde aan, want speer roep weet ek vat die double. Ek weet ek vat die double, want hy sê so in sy hakkies. Die double, want hy sê dit. So ek stuur vir hom hierdie double, A-I, hierdie kode begin uitvoer, en wat die waarde ook al gestuur het, kom dan in C aan. Dit is een toekering wat ek maak, C raak A van I. Die kode voer uit, en gestel C is negatief, dan voer hierdie kode uit, return double. En as return uitvoer, is het onmiddellik die einde van die funksie. Sodra Java een return sien, dan stop hy die funksie wat op die oomblik uitvoer, en hy stuur wat er waarde ook al na die return kom, stuur hy terug. So in hierdie geval double dan nan, wat in midde, hy sal daar die waarde terugstuur. En dit kom dan terug as die resultaat van square root van daarvan is. En in x word daar gestoor daar. En dan gaan die program aan. Dit sal print en die voorloop sal opspring en dit sal die volgende waarde aan stuur vir square root. So ek stel al sê die positieve waarde aan vir square root. A, I is positieve. Ek roep vir square root, ek word actief hier, C kom in, A, I is nou, wat ook al is, is nou in C. Daar die kode voer uit, C is nie negatief nie, hierdie while loop voer uit een paar keer, dan tref ons hierdie return T, en wat T is waar ook al is, word teruggesteem, en dit vervang hierdie square root van AI, en ek stuur daar die waarde T, en dan print in X, en dan print ek vir X op die skerm. Is allemaal gelukkig met hierdie controle voor jy? Ek dink nie, daar is baie meer om te sê nie. Kom ons kyk hier. Wat staan hier? Summary of what happens when a function is called. Control transfers to tag function code. Argument variables are assigned to values given in the call. So, wat die waarde is ek ook al gebruik het in die roep van die funksie, word oorgedra na die argumente van die funksie. So, C kry die waarde A van I. Die function code is executed. Die kode wat ek vir die funksie geskryf het, uitgevoer. Return value is assigned in place of the function name in the calling code. So die return T, daar die T se waarde kom terug, en dan gaan die uitvoer van die program aan waar ek hom geroep het. So dis asof Java hierdie programmetjie, hierdie funksie begin uitvoer. En as hy by square root kom, pause hy hierdie funksie. Die main funksie word gepause. En die controller vlieg gaan aan in square root. En as square root klaar is, sê my ek om met die return T uit, dan kom ek terug hierna toe en ek sê unpause die wilfunksie. En ek kan dit die hele paar keer doen. So, square root self roep een funksie. Square root roep vir math.abs. En ons weet nie hoe die kode vir math.abs lyk nie, maar ene van die oukie, Arends, dame, Arends in Oracle, wat Java gemaakt het, hy het daar die kode geskryf op een van die stadium. So Arends in Java's bibliotheek is, sit daar die kode van math.abs. En toe ons die square root geroep het, en hy begin uitvoer het, en hy uitgekom het by hierdie lijn, waar hy math.abs roep, en hierdie waarde, het square root ook gepost. So nou is my al gepost, en square root is gepost, en Arends in die bibliotheek is math.abs skielik actief. En math.abs begin uitvoer, en hy doen een klomp berekeninge, en uiteindelijk kom hy by return ene van die waarde uit. En op daardie stadium stuur hy die waarde terug hierna toe, en dit toevang hierdie math.abs, en square root word geanpas en hy voer aan hom, hy gaan aan hom met sy uitvoer. So, daar kan een klomp dinge wees wat gepas is, en ons gaan nog baie daarover praat in die rest van die kursus, want jy kan baie interessante goeders doen as jy klomp goeders so pause.
ek wil dit nie spoil nie, so ek gaan niks daar sien. Ek dink spaar binne. Okay. So dit is controle free. So ek gaan nou eintlik ophou. Ons gaan ek gaan geen administrasie vandag toe nie. Spreek vir my kom praat en sê dat dit 'n krisis is nie. Ons gaan nog die praktiese toets reël. Daar is môre dat ek gaan nog julle praktiese toets merk. Ek gaan nog 'n webwerf fix. Eindelijk wil die enigste mense met wie ek wil gesels is die klas reps. Maar ek hou baie van almal van julle. Julle is wonderlike mense. As jy regtig iets vir my wil sê, kom na my toe. Okay. Maar wow. Yes. So I just glossed over it because we didn't include it in the code last time, but we have access to a lot of constants. So in the math library there's math.py. Do you believe me, Olive? Do you think I'm a big fat liar? Is that what you're thinking? Okay, because I'll show you. I will show you. Okay, where is it? Hang on. Oh yes. Oh no. Okay. Sorry, my mistake. Sorry, Olive. But somewhere I did show you, I remember distinctly that we looked at libraries and I told you that there is math.py and math.e was another constant. Let's just see if I can quickly find it. This is old stuff. I know it's taking you back. There we go. Excellent. So we looked at the math library before, and there are constants. Math.py, which is 3.141, and double has its own list of constants. One of them is nan, which doesn't have a value. I can't tell you what the value of nan is. But in essence, it stands for not a number. It's a double value that represents the fact this is an invalid number, like the square root of -1, or 1/0. Well, that'll be infinity. That's a different constant. But there are constants in double. Are you happy, Olive? Excellent. Okay. Good. So I see you guys on Friday. We'll write our little Mozart music generation.